Deurgemaak het, dan kan ons vanavond net sê, ja, Heere, baie, baie dankie, want dit is alleenlik, Heere, U alleen, wat ons deurgedra het. Kom ons lig ons arms en ons maak ons goed toe. Saak wat ons omstandighede is nie. Maar ten spyte wat ons vandag deurgemaak het, weet ons dat die Heere sal hierdie slegte dag wat ons vandag gehad het, kan die Heere weer eens môre verander en hy kan voorsien. En terwyl ons op baie stemming is, kom ons sing daardie aanbiddingskoortjie. Because he loves, I can face tomorrow. Dan gaan ons oorgee aan ons MC. Because he loves, I can face tomorrow. Because he loves, all fear. Sing a kind of more.
broers en susters. Hoe julle groet my nou so sonne, goeie naam broers en susters. Ek wil u groet vanaand in die naam van die Here. Nou soos ek groot word, sien ek die groot mense groet altyd in die naam van die Here. Maar ek verstaan nie hoekom groet ons in die naam van die Here nie. Maar soos ek groot word, let ek op, leer ek, dit is die naam van die Here wat ons verlore siele red. Dit is die naam van die Here wat ons genees. Dit is die naam van die Here wat die weeskinders en die weduwees oprig. Dit is die naam van die Here wat ons red uit die hand van die vyand. Dis hoekom groet ek u vanaand in die naam van die Here. Terwyl jy so lekker staan, gaan ons saam sing uit die Soto liedboek uit gesang 183 Joko Yahal Ibu Bebe. Ek sal net vraag dat die koor ons lei en hy dit al live gaan vir ons die woorde op die bord gooi. Prys die naam van die Here. Thank you.
Methodiste kerk sing asof die Here gekom het. Nou wonder ek het ek die bassein gemis of wat. Baie dankie dat u gekom het om die familie op te kom tel vanaand. Die familie wil vir u sê welkom. Baie baie dankie dat u dit die moeite geag het om hiernatoe te kom, om na die huis van die Here toe te kom, om die familie te kom optel nie. Ek wil die van die geleentheid gebruik maak om elke godsman in die huis te groet. Elke biskop wil ek groet in daai naam van die Here. Elke pastoor, ma pastoor, elke ma bishop, elke diaken, elke ouderling, elke kerkraadslid van uit alle oorde, al die mense wat uit ander provinsies uitgerei het, die Methodiste kerk, die koor, die jong koor, Wesley Guild, die Manjanos en allemaal wat ek gemis het. Ek groet u in die naam van die Here. U mag u sitplekke inneem. Dierbares, ons kom nou by 'n baie delikate deel van die diens. Ons gaan nou die candle lighting ceremony doen. Maar voor ons soontoe gaan, ek wil net hê die familie moet hulle so lank gereed kry. Maar voor ek oorgaan, is ek een aand op pad Belvera toe. Julle weet mos, was Belvera. Ek is op pad Belvera toe, want my man bel my, soek chili bites. Ek draai toe om, ek maak om 'n swaai en ek gaan Belvera toe. En ek kry vir Uncle David by Belvera. En ons groet, ons kry die formalities uit die pad uit. En hy vra vir my, hier ons kind is Jayok uitgesit. Ek sê, Uncle David, ek uitgesit. En hy sê, kan jy glo, Moira haal my uit die bed uit om biltong te gaan koop. So kom ons koop toch die biltong, dat ons nou nie vanaand uitgesit word nie. En ek neem aan niemand, nie een van ons was uitgesit nie, halleluja. Ek wil vra dat die familie vorentoe sal kom. Alright, dan wil ek vra dat Zenedien Maerman asseblief vir ons die openingsgebed kom doen. Baie dankie. Oh, Heavenly Father, you are the one that has given us authority, oh, Heavenly Father, to speak life into our dry bones, oh, Heavenly Father. Heavenly Father, you are the one, oh, Heavenly Father, that has promised us in your word, oh, Heavenly Father, that when the time is right, I, the Lord, will make it happen, oh, Heavenly Father. Heavenly Father, as I come before your throne, oh, Heavenly Father, sitting in Maerman gesin voor die troon, oh, Heavenly Father. Oh, Heavenly Father, that you touch us like never before, oh, Heavenly Father. Oh, Heavenly Father, that you remind us, oh, Heavenly Father, that weeping may last for the night, oh, Heavenly Father, but joy may come in the morning, oh, Heavenly Father. Heavenly Father, as I come before your throne, oh, Heavenly Father. Oh, Heavenly Father, that you remind us, oh, Heavenly Father, that you have put us, oh, Heavenly Father, through the season of weeping, oh, Heavenly Father, not because you wanted to, oh, Heavenly Father, but because you knew, Heavenly Father, you knew the amount of faith we had, oh, Heavenly Father, would keep us, would lead us
through this season, oh Heavenly Father. Heavenly Father, and when even when I'm in the midst of the storm, oh Heavenly Father, even when I'm in the valley of the dry bones, oh Heavenly Father, Heavenly Father, I will not fear, oh Heavenly Father, for you have blessed us, oh Heavenly Father, with a spirit filled of power, oh Heavenly Father, and you haven't blessed us, oh Heavenly Father, with a spirit filled of fear, oh Heavenly Father. Heavenly Father, I ask, oh Heavenly Father, that you unite us like never before, oh Heavenly Father. And now do I call upon the spirit of David Maerman. I call upon the spirit of David Maerman because we're celebrating you today. We're celebrating you because you fought, you pushed, and you overcame the season of weeping. Heavenly Father, when you call David Maerman by his name, oh Heavenly Father, and he say, ya, yere, he lifts in Leicester, oh Heavenly Father. Heavenly Father, now I ask, oh Heavenly Father, that you bring the spirit of David Maerman, oh Heavenly Father, because we're celebrating a man, oh Heavenly Father, who kept his covenant till the very last end, oh Heavenly Father. Heavenly Father, now do I ask, oh Heavenly Father, that you be with the people with trials and tribulations, oh Heavenly Father. That you be with the people, oh Heavenly Father, who's facing health problems, oh Heavenly Father. For you have said in your word, oh Heavenly Father, ek is dan die doctors, bo ali doctors, ek is dan die healers above all healers, oh Heavenly Father. Heavenly Father, now I ask, oh Heavenly Father, that you sal reinig van nooit van tevoren, oh Heavenly Father. That you open doors for them exceedingly and abundantly, oh Heavenly Father. Heavenly Father, as I come before your throne, oh Heavenly Father. Heavenly Father, now do I ask, oh Heavenly Father, that you be with them like never before. Because you have reminded me, oh Heavenly Father, in the word of Job, you said, when Job prayed for his friends, oh Heavenly Father, you changed the circumstances, oh Heavenly Father. Heavenly Father, now do I plead, oh Heavenly Father, my family that work there go on and do it, oh Heavenly Father, but that you remind them, oh Heavenly Father, that you have put them in the valley of dry bones, oh Heavenly Father, to groom, oh Heavenly Father, to mold them from scratch, oh Heavenly Father. Heavenly Father, that you, Heavenly Father, have promised us in your word, oh Heavenly Father. Heavenly Father, that you have said that I will never leave or forsake you, no matter what the circumstances are, oh Heavenly Father. Heavenly Father, you have said, oh Heavenly Father, that I put you through this storm, oh Heavenly Father, just to test your faith. And whenever you're going through this storm, oh Heavenly Father, that the last sterk stand soos palm bome, oh Heavenly Father. Heavenly Father, now sit ek for Moira Maerman for a throne, oh Heavenly Father. Heavenly Father, as she's going through a weeping season, Heavenly Father, that you remind her, that you remind her, that in your word you said, behold, Moira Maerman, behold, I'm doing a new thing. That you remind her that the same God who put her through this season is the same God who's going to dry up her tears because you have said in your word, Heavenly Father, you have said in your word that I'm close to the ones that's brokenhearted. Heavenly Father, you have said in the revelations, oh Heavenly Father, that you will wipe each and every tear like never before. Heavenly Father, I plead, oh Heavenly Father, that your tongue and lips shall salve, that your salve may be balsam van Gilead. Heavenly Father, as tomorrow shall upstand, then shall she say, ja, Heere, my verloster lever, my redeemer lives. Heavenly Father, now do I plead, oh Heavenly Father, do I call the Spirit of the living God, oh Heavenly Father, to move through the chairs, oh Heavenly Father, to move through each and every one of us like never before. Heavenly Father, that you remind us, oh Heavenly Father, that you are the same God. You are the same God who will grant us that breakthrough that's needed, who will roll out that red carpet for us in front of our enemies, and who will prepare that feast. Who will prepare that feast for us in front of our enemies. Heavenly Father, now do I thank you, oh Heavenly Father, that you cover us under the blood of Jesus Christ, oh Heavenly Father. And I plead this not because I deserve it, but because I know that the living God I serve will never leave or forsake us, no matter what the circumstances are. Heavenly Father, know that on Saul and the valley of the dry bones as oh Heavenly Father, that on Saul jubel and hear, because already we're seeing your hand. Already we're seeing your hand of protection like never before. Heavenly Father, I plead this not because I deserve it, but in your wonderful name. And before you left your disciples, you learned them this prayer. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done, on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil, for thine is the kingdom, the power and the glory
Ons sê baie dankie vir Zenadine vir 'n powerful prayer. Nou terwyl ek my voorberei vir vandag, gee die Here my 'n woord vir elkeen van die kinders. En die Here gee vir my Psalm 92, ek wil hom nou vir u lees. Hy sê, the righteous thrive like a palm tree and grow like a cedar in the Lebanon. Sy het nou gepraat van die palmboom. Die Here gee vir my die woord van Jou, Zenadine, ek wil eintlik tot by Jou kom. Nou biologie leer my dat die palmbome kan nie almal die storm weerstaan nie. Das van hulle wat breek wanneer die storm kom, dan is daar van hulle wat sterk staan wanneer die storm aangebreek het. I need to remind you, Zenadine Jesse Klinky, that you are like a palm tree that will thrive because you are righteous. Dierbares, biologie leer my verder. Hy sê die palmbome wat nie breek nie. Kyk wat doen hulle. Die biologie sê, as die storm kom, dan gaan die palmboom saam met die storm. Maar biologie sê, it so happens that it will never touch the ground. En as die storm verby is, dan staan jy soos jy staan. And I'm telling you this, Zenadine, because wanneer jong mense ouers aan die dood afstaan en vergeet ons van hulle. Ag, hulle is kinders, dit sal oorwaai. Maar ek moet vir jou sê van 'n spirit wat ek van weet, wanneer mens, jong mense ouers aan die dood afstaan, the spirit of rebellion. So now when the spirit of rebellion comes against you like a flood, mag jy die palmboom wees wat al gaan jy, jy sal nie breekie. Die Here sê vir jou vanaand, jy sal nie breekie. When the spirit comes, when you find yourself in a state or a situation where you could be rebellious, want dit gaan gebeur. Maar laat jy sal staan soos jy staan. Laat jy sal terug bounce soos 'n palmtak wat jy kan breek. So when the enemy comes against you like a flood, know that the Holy Spirit will raise a standard. Nie maybe nie, it will raise a standard. May you stand like the palm tree, because the Bible promises that the righteous will thrive like the palm tree. Amen. Nou, ek roep die familie na vore om vir ons die lewenskers van Uncle David te kom aansteek. En dan gaan ons ook net 'n bevestiging doen dat sy stem wel stil geword het. Die stem wat vra jy uitgesit, die stem wat sê, as jy saam met hom bestuur, wat jy langsom sit in die kar, ry my kind, die man het breek, hy sal stop. Die stem het stil geword, ons gee net die familie geleentheid om na vore te kom, ons vra net die koor om hulle saggies te serenade, halleluja. Victoria Maerman ook na vore sal kom, Pietie Maerman, Michelle Maerman, Sean Boysen, Angelo Lavas, Michelle, Misha Yesiso. Say
Ek gaan die familie se name een vir een lees. As u hier is, u moet dan net van sy aanduiding gee deur hardop te sê present. Ek begin by egnoot Moira Maerman. Present. Sasha Lee Jafta. Kellyn Maerman. Zenadine Maerman. Michelle Jewelry. Owen Jafta. Angelo Lovers. Michelle Maerman. Victoria Maerman. Pity Maerman. Sean Boyson. David Maerman. David Maerman. Ek roep weer David Maerman. Sy stem het stil geword. Mag sy kosbare siel in vrede rus. Ons gaan net vir Zenadine vra om vir ons die kers dood te druk. Dankie. Kom ons bid net so. Vader in die hemel, Here, ja. 'N kers was aangesteek, Here. Met die wete, Here, dat het iemand, Here, soos David Maerman in hierdie familie gelewe. Daar is iemand, Here, wat sy vaderskap kon betoon. Daar was iemand, Here, wat sy leierskap kon betoon. Daar is iemand, Here, wat sy priesterskap, Here, in die huis vol gestaan het. Here, daar is iemand, Here, soos David Maerman, Here, wat alles in sy vermoë kon doen om sy familie gelukkig te hou. Maar Here, die tyd het aangebreek, Here, dat David se Maerman se lig, Here, nie meer sal skyn, Here, in hierdie familie se lewe nie. Ja, Here, dit is 'n teken, Here, dat hy was saam met hulle en sal nie meer, Here, in lewende lywe saam met hulle wees nie. Daarom bring ons nou die familie, Here, by u voetebank, Here. En ons plaas hulle, Here, onder die kosbare bloed. Maar ons pleit, Here, in Jesus' naam. Laat David Maerman se spirit, Here, sal seëvier in die huis wat hy agtergelaat het. Ons pleit dit in Jesus' naam. Amen. Baie dankie om Semmy, die familie mag hulle sitplekke inneem. Familie, ons gaan nou oorgaan na die huldeblyke. En ons wil vra dat wanneer u huldeblyk kom doen, dat u so 5 minute sal vat, dat u vir ons lekker kort en kragtig sal deurkom. U moet nou weet, die Methodiste koor het 'n ingeboude alarm. So as u langer as 5 minute praat, sal hulle vir u van die verhoog af sing. Ons wil nou nie dit hê nie. So u moet weet, as u 'n deentjie hoor of as ek opstaan, dan is u tyd verstreke. Voor ons oorgaan na die huldeblyke toe, het ek gou 'n boodskap vir Kelly en Michelle. Nou, een dag was daar 'n man wat in 'n village gebly het, right? En het werk gekry in die stad. So hy moet mos nou trek uit die village uit. En hy sê toe vir die mense, hy gaan vir hulle baie groot partytjie gooi om vir hulle te sê dankie vir wat hulle vir my beteken het in die village. En hy is toe nou in stad toe, hy koop vir my yskas. En hy gaan daarby om les en hy koop vir hom vleis en sousaties en wors, the works. Are you with me? Right? En hulle gaan toe terug na die village toe en hulle vat die yskas, hulle sit hom teen die muur. En hulle pak die yskas vol van die vleis. Right? Die week gaan verby en die dag breek aan van die party. En die mense ruik, nee man, daar's 'n reukie wat kom van daai huis af. Weet jy hoekom was daar 'n reukie? Want die yskas was nooit ingeplak nie. Ek moet vir Michelle en Kelly en sê, you need to stay connected to your power source. Nou vir die wat die weet, Kelly N is besig om haar NSC te voltooi. She's writing a National Senior Certificate. Die eindeksamen, jy hoor my nie. Sy is besig om haar eindeksamen te skryf en die dood kom in terwyl sy haar eindeksamen skryf. But you stay connected. Ek het vir jou gesê, don't let anybody
dilute the anointing God has placed upon your life. Het jy nou al oros gedrink wat te oor aangemaak was? Glad nie lekker nie. Don't over-dilute. Moenie dilute the anointing God has placed on your life. Michelle, stay connected. Want as jy nie connected gaan bly nie, gaan jy vrot word van binne af. En mense loop nie met mense wat vrot is van binne af nie. Goede wat vrot is, gooi ons weg by die totie. Julle sal nie weggegooi word nie. Whilst you stay connected to the source of life. Amen. Ons begin met die hulde blyke. Ek wil na vore roep, familielid, oom Jaap Rousseau en Angelo Lavas. Ek roep hulle na vore, laat die koor ons net help om hulle ook op te tel. Baie dankie. Oom Jaap en Angelo Lavas, baie dankie. Some of you know who I am. Tati Rousseau is my name. Kelly N. Zenedine, Sasalisa Opa. Davian and Silo, and Glenn Moira, the Groeiki. Moira, ek noem haar eerste maal vanaand Moira. Maar almal ken haar met die naam van Babyki. Maar kom ons staan nou net daar so, ek denk 5 minute is te min vir my, is dit nie waar? Is dit nie waar nie? As ek 1/2 uur vat, niemand gaan kwaad is vir my nie. Kom ook sê vir julle, wie was David Maerman? Hy was nie een skoonseun vir my nie. Hy was my broer, hy was alles van my. Die man het my 3-4 keer a dag gebel. En as hy my nie bel, dan kom hy na my toe. En ek het om tot die tal geleer. Sy vrou en kinders weet nie daarvan nie. As ek by hom gekom het, dan sê ek, op hem kam la die ring. Dan sê hy vir my, ah, pasha, santanga man. So, verstaan, so, maar as die vrou en kinders by is, ons praat, hy staan. Nou, julle weet familie hoe die man siek geword het. Dit het my gebreek. Eerlijk waar. Jy weet, babykie bel my een aan tussen 12 en 1. Staan net op en trek aan. Ek vraag nie hoekom, waarom nie. Ek staan op, ek trek aan. Ek hardloop hek toe. Ek staan by die hek en nie kom sê. En die man was siek daai aan. Je weet ons bij Tempi hospitale kom, daar is een gang. Hij is donker daar zo. Ik had toe op om een rolstoel te gaan halen. Ik ken niet die plek niet. Maar ik heb daar iets gekomen. Ik kom uit die rolstoel. Dan zit die man op die stoel. Je weet. En ik bid, want ik is moe. Ik had toe op zo'n toe en terug. En als de distantie hier vanaf tot bij die hoek. Die knie het ingegeven, die borst begonnen branden. Toen zit ik met die man op die rijstoel. En die man wil net afval van die stoel af. Want hij kan hem niet zelf houden vast aan die stoel. Maar je weet, toen begin ik toe, en hij zwaar tonnel inkom, toe bid ik, Heere, help me, ik het niet meer kracht nie. En je weet, vrienden, familie, die Heere het me antwoord gehoor.
Jy weet met eens toe ek kyk na hom, toe sien ek hier 'n roep. Nie regtig 'n roep nie, maar is soos 'n tou. Jy weet, die Zion mense, die goede wat hulle so omgoor, die lyne. Toe daar so een om sy bors. Maar hy twee kleure. Ek het die wit kant. En is iemand wat die geel kant het. Maar nou toe ek so kyk, ek sien man, ek het twee hande, maar hier is 'n derde hand. En ek begin nou bang te word. Nou, wie se hand is die mens? Maar toe kry ek nou wind van agteraf, toe sê ek nie meer moeg nie. Toe hardloop ons nou. Maar toe ons by die deur kom, toe is die hand weg met die toon. Toe skrou ek aan hulle, kom die verpleegsters kom en hulle help en hulle sit hom op die bed. Maar ek het geheel. En ek soek 'n badkamer waar ek my gesig kan was, so laat sy nie kan sien ek het geheel nie. En die meantime, ek maak my oog op in die kombuis en in die zink. Ek was my gesig in die zink in. Toe ek daar my gesig was, die kreeg een towel, ek denk as een towel en die meantime is een vaardoek. Ek veer my oog af. Ek is gewaar oor haar, waar is sy in die donkerte in. Toe ek uitkom by die deur, sien ek hier is, en sy vraag my, nou wat gaan nou aan? Had my keer jou gezegd, ek sê, nee, ek bekeer niks, hulle roep jou daar binnen. So was ek en die man, en jy weet, toe die man uitkom by die hospitaal uit, toe is het my beurt van hart aanvallen. En jy weet, toe die man in die hospitaal in beland, toe beland ek ook in die hospitaal. En een vrou moet twee manne hanteer nou. Twee manne moet een vrou hanteer. As hy van Tempe hospitaal afkom, moet sy Universitas hospitaal toe gaan. Tot een dag toe, daar soek ek, toe sê ek, nee, my kind, moet nie meer na my toe kom nie. Gaan maar reg uit huis toe. En sy het nooit huis toe gegaan, en sy het gekom na my toe. En jy weet daarvoor, jy weet, ek is dankbaar vir die Here. Dat regtig sy verskil van die ander kinders af. Sy verskil ver van die ander kinders af. Maar ek dink my 5 minute is amper. Ek dink 4 minute oor. Nou, alright. Jy weet, daar is een ding. Een wijse man het een dag gesing. Jy weet die lied wat hy gesing het. You're waiting for your name to be called. En jy weet, die wijse man was een village pope. En nadat hy die song gesing het, het hy ook sy leven afgegee. Maar toe kom another wise man, and that wise man sing a song, there is a race that I must run. There's a victory to be won. En dit is wat David Maerman gedoen het. Hy die wedloop het hy voltooi vir my die. Die wedloop het hom voltooi. En jy weet hoe die hom voltooi. A wise lady sing a song, take my hand and run with me. They took David Marman's hand and ran with him. Where to? To the promised land. To the promised land. Because he did not receive a medallion. He received a crown of victory. A crown of victory so that he can enter into the kingdom of his father. A crown, ladies and gentlemen, a crown of victory. A crown of victory is bigger than a gold medallion. But the men went by the marathons. But the crown of victory, whereby the angels are waiting for him to welcome him into the paradise, whereby he will rest in peace until the last day. Ladies and gentlemen, I thank you. I think my 5 minutes is over now. Thank you very much. Goeienaand allemaal.
My name is Angelo. Meeste van julle ken me. Ek is Moira's klein broertjie. En ek is actually haar klein broertjie. Ek is actually haar kind. Want David was soos 'n pa vir my. Hy het my groot gemaak. En het my baie dinge geleer. In die lewe en om te doen en om nie te doen nie. So vandag welkom ek almal by David se memorial. En ek sê baie dankie vir die support vir almal wat hier so is. En baie dankie vir almal wat vir Moira ook gesupport het die tyd toe in die hospitaal gelede. Dit was baie, baie iets goed vir haar wat almal haar bykos gestaan het. Oké, ek wil begin om te sê dat soos ons almal vir David geken het. David was een baie, baie, baie goeie man. Een baie man wat baie liefde in hom hart gehad het vir mense. Soos ek kan sien ook, toe hy die saal vol is, baie mense het ook van hom gehou. En David was actually een man van hom woord. As hy iets gesê het, het hy dit gedoen. Het liefde uit. Vir almal. Ek het hoort geraak in David sy huisin en meer as 6 jaar het ek geblee aan hom huisin. En wat ek geleer het David het, is dat David was reg een man vir hom vrou en vir hom familie. Rede hoekom ek so sê in een huisin. Daar is bekleierie en streierie en alles in een huisin. Maar ek het nog nooit vir David gesien beklei met hom vrou of enige snak so goed gedoen het. Die David was een man wat baie siek gewees het. David was siek vir meer as 15 jaar. Meer as 15 jaar was David baie siek. Hy was hospitaal in en uit en so en het was baie critical. En het baie geraak aan my sister. En, maar David was die mens wat teruggestaan het en gesit het en gesê het, nee, ek is siek en so aan. En David was maar altyd, het opgestaan, met die siekte uitgegaan en gaan werk vir hom vrou. En dis wat hy gebeloof het die tyd toe hy met haar getrouw het. Ek kon nou 21 jaar gelede, wat hy en my sister getrouw het in die ouwe apostoliese kerk, het hy belofte aan haar gemaakt en gesê, tot die dood ons sal skei, gaan ek lief is vir jou. En ek geloof die vage jokkie van, hier gebeur dit dan net so. Hier gebeur het net so en die dood wat vir hulle geskeid het. So ja, David was een ander mens. Hy was reg een baie volle liefde mens. En hy was baie lieve kinders ook. En ek kan geloof, my kinders het ook hom kinders gemaakt en so aan en wat. En enige iets wat enige mens by hom kos gevra het, het hom altyd gekry en so. So ja, my hart is baie, baie seer. En ek geloof allemaal wat die binnenkant sit, harte is baie seer vir die los wat ons gelos het. En vir David wil ek baie dankie sê waar ook al hy is. En ons was baie lief vir hom. En ons is baie dankbaar dat die Heere ons een kans kost gegeet het om een sekere tydperk saam met hom te spandeer. En die tydperk wat ek met hom gespandeer het, is ek baie grateful. Want ek het baie geleer uit om het as een man. As een man en het... En Moira, babykie, ek wil net sê, die Heere God het die rede hoekom hy omgevat het. So, jy moet die onskuldig voel, my sister, jy moet actually grateful wees vir dit. Van waar hy nou is, hy is uit die pijn uit, hy is uit alles uit, babykie, hy is gezond daar waar hy is, en hy kyk neer op jou. Hy kyk neer op jou, en ek geloof die Heere het omgevat om hom werk te gee, dat is iets wat hy moet gaan doen het. En hy doen dit nou daar waar hy is, babykie. En daar waar hy is, gaan hy verwacht, hy moet diezelfde doen. Hy gaan verwacht, hy moet aangaan met wat hy al reeds doen. Mensen gezond maak. Bid vir mensen. Mensen se probleme luister, alhoewel die 10.000 het. Maar jy sit altyd hulle in die eerste en kom maar eerst en kom laatste naar jou toe. So dit is iets goed en David gaan dit van jou af verwacht, babykie. Nou die dag het jy gesê, jy weet nie waar toe gaan iemand as hy doodgaan. Nou, hy het fijn af, niemand weet nie. Maar, ek sal sê, dit hang af hoe jy lewe gelewe het. Dit hang af hoe jy lewe gelewe het. Eventually, ons species van humanity, ons allemaal een of ander tyd moet doodgaan. En daar gaan die judgment kom op ons levens wat ons gelewe het. So, jy gaan moet reg gaan antwoord. So, ek geloof dat David was reg om te gaan antwoord van, hy het baie goed te sy reg gedoen, ons sondig allemaal, yes, soos mens, ons sondig.
Maar David het baie, baie goed gedoen vir baie mense. En hierdie klomp harte wat so lief is vir hom, wat hier so sit vanaand, gaan seker maak ons allemaal David gaan hemel toe. Dis hoekom sien sy siel moet in vrede en rus. So hy gaan hemel toe, my sister. Jy moet toch net sterk is. Ek weet, jylle is sterk. Moet nie die palmboom is wat gaan val as die storm kom nie, wat Chappie nou gesê het. Die Heere sê, if you want to faint, don't faint. So moet nie faint, my sister, die is baie sterk. En die Heere is saam met jou en die familie, baby king. So ek weet, jy is sterk. Ek gaan nie vir jou sê, jy moet sterk is. Jy moet nog net sterker is. Die pijn is daar, so yes, maar jy kan fight tegen het. Maar David sal elke liewe dag saam met jou. Toen het laatst gesê, om vrou het ook afgesterwe, en hy kan voel om vrou is saam met hom. David is daar as de protective shield vir jou, my sister. So yes, die sal toch right wees, my sister. En dan, nog een laatste ding is, jy het een man verloor in jou huis en een babykie. Maar jy het een nieuwe man gekry in jou huis en as een man. Owen is daar so en Owen sal achter julle kyk. Owen is een baie, baie, baie goeie mens. So moet nie denk, daar is nie een man vir jou daar in jou huis. Owen is daar so. My sister. Oké, en met dit sê ek baie dankie vir allemaal, dat jy so is vanand. En mag die Heere ons allemaal sien en dat David sy siel in vrede en rust. Baie dankie. Baie dankie oom Jaap en Angelo vir hulle se helde blyke. Baie, baie dankie, ons eer die Heere van Uncle David se lewe. Nou, u sal oplet, hier is 'n oom wat agter my sit met 'n blommetjie hemp. Hy het ook 'n ingeboude alarm. Ons noem hom Bishop Christopher Gaia. Het ek hom, Bishop Christopher Gaia, all the way from Namibia, ingevoer. Halleluja. Die koor moet vir my ook maar dop hou. As ek my boodskappe vir die kinders gee, as dit ook 5 minute is, jylle moet nie terughou nie. Ek is nie lighoofdig, ek sal omvat. Nou, ek spring onmiddellik oor na Owen toe. Owen se woord kom uit die boek van Eerste Konings, hoofstuk 3. Nou, Salomo gaan op, hy gaan na Gibeon waar hy sy offering gaan doen het. En die woord van die Heere sê, die Heere verskyn aan Salomo in 'n droom. En die Heere vra vir hom, die Heere sê vir hom, wat wil jy hê, moet ek vir jou gee? En toe sê Salomo, u het groot trou aan my vader David bewys. U was in sy lewe getrou en gehoorsaam en opreg. Hy was in sy lewe getrou en gehoorsaam en opreg teenoor u. U het hierdie groot trou aan hom bewys en vir hom 'n seun gegee wat vandag op sy troon sit. Nou, die Engelse weergawe sê dan verder, O Lord, you have placed me as king in the place of my father David. Dan vra hy verder, hy sê, Here, maak is nog jonk en onervare. Hoe wil u hê, moet ek die skare, die mense lei? En hy vra by die Here, hy vra net wysheid. En hy vra a discerning heart to know right from wrong. En die Heere sê, omdat jy dit vra, gaan ek dit vir jou gee en soveel meer. Mag die Heere vanaand vir ouwe dit gee en soveel meer. Die Heere sê verder, ek is bly jy vra my nie om langer te lewe nie. Ek is bly jy vra my nie vir rykdom nie. Ek is bly jy vra my nie om jou vyande dood te maak nie. Maar jy vra my vir 'n discerning heart. Die Bybel sê, Owen, ek sal jou wysheid en insig gee, wat niemand nog ooit gehad het nie. As you are placed in the place of your father, David, may God give you wisdom that surpasses all understanding. Die mense sal jou nie verstaan nie, Owen. May you reign over your family. May God bless you. Broers en susters, ons gaan oor na die volgende sprekers.
ons wil Uncle David se voormalige of former colleague Uncle Marvin van Wyk wil ons tog na vore roep om sy helde blik vir ons te kom doen. Baie baie dankie Uncle Marvin. Ek het vir David leer ken 97 in die Kaap. Ek het 96 begin op Oesterplat en toe David 'n jaar begin later begin op Langebaanweg. Maar hoe ek vir David ontmoet het was toe hy een naweek Oesterplat toe kom. En jy ken in die lugmag, ons maak 'n hoei. Akkommodasie was verniet. Want hy was in die lugmag, hy slaap sommer by een van ons in 'n kamer in, of ons deel sommer bed. Dis ons geoperated. Maar wat ek kan sê is, David was nie lank in die Kaapie. Hy het dieselfde jaar van 97 toe sy Pretoria toe. Maar dit werk so uit, ek eindig ook weer op in Pretoria. 98. En so het ons maar nou saam kursusse begin doen. Ek was weer terug Kaap toe, maar ons het nog steeds contact gehad en ons het weer kursusse saam gedoen. Maar ek wil net eers iets sê, op die aansoekvorm, waar as jy die lugmag join, hulle wat daar so blokkie by die om te sê, is jy gebiedsgebonde. Nou as jy sê nee, kijk jy die lugmag maak van jou een jojo, hulle gooi jou enige plek. Van ons allemaal, ek is van die Noordkap, David was van die Vrystad, en so het ek vir Miles, Oorle Totte en hoe niemand ontmoet, net om uit te vind, hulle allemaal was saam op school. Maar kijk jy, David was een lekker mens. Toe ek die kap uitkom, toe kry ek om in bloem. Dus daar wat ons bykie lekker gebond het, ons het 8 jare saam gewerk, maar David was regiet. David het die doekies omgedraai nie. As jy op sy tone trap, hy gou gou op sy plek sit. Hy het die ding gehad van, soos Jood sit ook in die skare, hy het vir ons altyd gesê, of die mense op die basis sê vir ons, ons word betaal om te slap. Nou, hulle het die dui gelykie, van as die vliegklas ons kan slap, maar dat David jou sommige antwoord het gesê, kykie, Ek het gekies om hier te wees, jy het gekies om aan die mastering te kry. En dan sê David ook, my salaris is meer as jou. En dan, as ons in die aand in slap, dan hoor ons dat David sing in sy slapen. Daar is een liedje wat hy gesing het, en, tonight is gonna be a good night. Som hy die bloot het, dan wonder ons nou wat gaan aan. Nee, dan slaap hy, dan sing hy hier die liedje. Maar die lekkerste was, as ons op een maandag by die werk kom, dan is ons drie, ek en hy en Stacey, het is altijd samen ons middag het gedeel. Nee, David sê straight. Kijk jy, ek het die oorgestande kosie. Ek wil nou jylle so kosie het. Want die mooie, die was lekker. En soos die MC ook gesê het vroeger, hulle was uitgesit. Nee, ek het baie keer gehoor, as Moira een kriving het, dan moet David spring. Dan sê ek om, Obuti, hoe gaan ons mak? Ons het gekies, ons het gesê, hy doe voor bed en voor hoes. So ons moet hulle gelukkig hou. Maar, die mooie, ek wil net sê, jy sal ons gebede. David was een lieflike persoon. Die tijd wat ek saam met David spandeer het, was baie lekker. Kijk jy, toe David klaarmaak, het ons nog steeds contact gehad. Ons het nie elke dag gepraat nie. Maar hy het altyd, as het te lang stil gewees het, dan sê hy, meneer, wat gaan dan? Het hy my weggegooi? Ek kan onthou, ek was met vakantie, toe Reggie saterdagochtend het op my lang uit. Toe bel David my toe kom, hy en die mooi het, hy dubbel niet. Ons het seker vir 45 minutes gepraat, reën praat. En as ons kan by mekaar kom, dat is moeilik om ons te skei. En die mooie, ek wil net sê, dankie vir die geleentheid wat jy ons gegeef, vir my gegeef het, om vir David te leer ken. Hy het 'n goeie hart gehad. En dan wil ek net sê, en die mooie, ons ken die tijd van die jaar, David se planne. Hy gaan weg met die familie. So, moet jy ophou, en die mooie. Doen het. Ek weet het gaan seer is, maar jy weet, David lyk om weg te gaan. Hoe weet het kerstie is, en pas na weke. Doen het, en die mooie, dit sal jou sterker maak. Dankie. Baie dankie, Uncle Malin van Wyk. Onze volgende sprekers is aan Uncle David se vriende, oom Stranger Green, Charlie May,
en Kingsley. Ons vra dat hulle na vore kom asseblief. Goeienaand allemaal. Ek hoor u julle nie. Goeienaand allemaal. Ek groet u allemaal in die wonderlike naam van ons koning Jesus. En dit is eindelijk groot om weer bishop te sien na vele jare, Semi en allemaal van die kerk. Julle weet as ek in Bloemfontein kom, ek maak seker ek kom keer toe Sondag voor ek ry. En ek kan nie verseker as ek nou weer huis toe gaan. Patte kracht saam huis toe, in Johannesburg. Maar hy is, en toe ek is eindelijk van Bloemfontein, ek net die oor kan die straat opleef. Antie Mooi, Sasha, die man is kinder van my lang die kan maas, right? Zinedine en Kayleen, ek probeer by haar naam uitkom, maar ek ken haar, Michelle en haar Owen. Weet julle wat, ek wil net een gedeelte, een kort gedeelte sê van David, omdat, want ek het hom so geken, jy sien, hy smile, hy is, was a happy man. Ek het al gehoor, hy was a goeie man, rechter, hy was a goeie man. En ek het nou van David leer ken, dier, ek het hom geken, maar ek het hom verder leer ken, dier my neef Abby. Ek weet nie as Abby hier so nie, maar achterna, toe raak ek en David nou, close buddies. Ek dink aan die mooi, of ek, jammer dat ek jou sê aan die mooi, want ek het groot respect vir jou, alles jy kleiner as ek. Jappie, ek het groot respect vir haar, rechtig. En David is een van my close friends, in die sin in dat ons kon baie goed te share. En hy kon, wow, hy kon vir jou jokes vertel, dat het goed gaan word. David was a lekker mens. En jammer, want ek wil nou Engels gepraat, maar ek het nog nie Engels soud gedrankie. So ek praat Afrikaans. Chappie, dankie vir die geleentheid weer eens. Jy weet, David, jy het al klaar die goeie goed van hom gesê. Ek wil net, laat ek hom so gaan en dou, as een goeie mens, want as ek saam met hom is, het was altijd gelag. My voorlaaste visit saam met hom was ek in Dennet. Hy het my toevallig in die week hier gekry in Bloemfontein. En toe sê, kom ons gaan eet bykie vlees. Hy was een groot vleeseter, maar hy het ook so nou en dan bykie afgeskaal as gevolg van OMG. Julle wat nie weet, was OMG is goud. En hy het altijd, as ek hom uitlaag, dan sê hy vir my, jy lach mee, jy gaan het ook kry. Maar ek het seker gemaakt, ek gaan het nie kry nie, want ek is baie lief vir vlees. So. Ek eet vlees like nobody's business. Jy weet, daar was een joke wat hy altijd gelijk had, het gesê, maar hy gaan nou sê asof het een Moira was. En een Moira had nou TV gekyk. En nou die aansit en kyk hulle so lekker TV en hulle hoor nie, hier kom een skelm in nie. Maar die skelm loop so maar hier voor hulle voorbij die TV, want die licht is mis nou donker, maar die TV speel. En hy loop so maar by en Moira vraag, hey, wie is die? Hy sê, David, jy sit, jy kan sien nie, so hy sê, nou vraag David, ek wist jy, en hy man sê, ek is een moordenaar. En ek sê, ek maak dood enige ding, jammer dat ek nog nie een kerk kan gebruik, jong. En nou sê hy, maar ek wil eerst weet vir wie gaan ek dood maak, dat ek kan weet. Nou vraag hy, en jy, vraag hy van Moira, wist jy? Nou Moira sê, man sê, is ook nog geskrik.
Hij had niet verwacht, is iemand die zei, ik is Moira. Nou zei hij, moordenaar, jij moet zeggen, dank je. Jij is Moira, want mijn ma's naam is ook Moira. Zo, alle Moira's maak ik niet dood. Zo, jij is bijna gelukkig. En hij zei, kijk nu naar David toe, wat langs Moira zit. En Jay, wie is Jay? En hoe zei David? Ik is David. Maar allemaal zei ook voor mij Moira. Maar anyway. Ja, ik weet niet, is Chuka ook hier? Waar is Chuka? Is Chuka hier? Maar anyway. David was echt een spontane mens, mensen. En zoals ik al zei, daar is het poepel daarachter. Ja. Weet je wat, ik moet zeggen, ik was bij lief van jullie pokkels. En door ik was, als ik een kind daar bij jullie, als ik gekomen met Bloemfontein toe en ik heb hem niet gezien, dan raak je lelijk kwaad voor mij. Maar als ik hier is en hij is samen met mij, dan weet ik, en Moira zei altijd, David moet toch niet weer laat komen, want ik weet dat hij heel is weer zo, want ik is nog maar zeker die heel geweest. Hij deed. Maar Moira, dank je dat je voor ons geleerd hebt. En dan zou ik danken voor de Heer dat hij voor ons, voor David, die geleerdheid gegeven om samen met ons te kunnen samenleven op die wereld en op die aarde. David was rechtig bij een goed mens en ik kon niet kwaad worden, ik moet zeggen. En voor ik afsluit, ik wil net zeggen, mag God jullie rustig maken met alles waarmee hij in staat is. Ik is nog niet een kerkmens, maar daar is een Bijbelvers wat ik in dag afgekomen heb, zomaar niet toeval. En dat is Exodus 14, vers 14. God zal voor jou vechten. En wees verzekerd, hij gaat voor jullie vechten. En ik heb jullie altijd gezegd, jullie zijn mijn eigen. En ik geef niet om wat jullie zeggen. Ik zal nog altijd voor jullie zeggen, jullie zijn mijn eigen familie. Alhoewel jullie mij niet welkom, kan je het niet. Ik is nu nog kwaad, omdat jullie elke keer naar Israël toe gaan, dan komen jullie niet naar mij toe. Jullie zijn net, jullie gaan daar omkomen. Maar God het gegeven en het geneem. En ons is dankbaar voor die manse leven. En om Dave, bij je bij je dankje. Salam. Dat is Salam Gatle, nee, was het? Hamba Gatle, mijn goede vriend. Ik ga je bij mis, mijn maat. En ik heb gehoord dat je gevraagd je stem. Toen je stem roepen, rechter, je is niet weer met ons niet. Maar weer eens, dank je voor de tijd wat je met ons was. Ik zeg je dank en ik groet je allemaal. Goedenavond allemaal. En die mooie kinders. Hier is Samuela. Ik hoor zo Mr. Green praat, die is van David. Dat is die David wat ons kent. Een man van baie talente, atletiek, 100 meter, 200, blitsvinnig, soccer. Maar die een talent wat David gehad het, kom ek deel saam julle. Ons as vriende, altyd elke december, party ons saam, maak heel met mekaar, ons slaggeskap, ons gaan op poikie hou, ons gaan braai en al die goeikies saam doen. Die skap moet geslag word. En David kan ook slag. Hij kan ook slag. Elkeen het sy mes en begin het te slag. Voor die slachter nog die nek kan afslag, dus David al by die voete. dit is die David wat ons geken het, een lieflike mens. Ons kan nie wag om saam mekaar te gewees het he. So, hou die mooie goede voor. Moira, julle weet wat se pad het David saam julle geloop, die diep spore getrap. Sasali, julle as die kinders, julle het mekaar gee om van mekaar. Moira, jy het harde lang pad voor en toe. Is nie maatlikie, maar jy sal het maak. Dankie. Naand allemaal. Ek was hier om vir babes te kom support en nou gee my die mic, ek weet nou nie wat om te sê.
Ek hoor baie van David en ek sien vandag is 'n baie mooi dag. Ek het nog nooit gedink dag soos die sal so lyk vir David. Ek is baie bly dat die pad wat hy vat, ons weet die Here gaan met hom wees en die Here saam met hom daar waar hy is en is in 'n goeie plek. Ek het maar net 'n paar woorde van David, want ek het met David baie gelewe vooral voor die wilk en net 'n bietjie gelewe met hom terwyl hy moet lief, want toe is ons op verskillende paaie en ek was ook uit die land uit. Wat ek kan sê van David? David was iemand wat altyd, voluit. As hy iets doen, hy wil het voluit doen. En dit is ook op as homself geniet. En as ons al die vibe sort of hou, David is voluit. Hy kan op die plek wees, hy kan daar slaap, sê weer gaan opstaan, hy gaan weer begin daar waar hy geëindig het. So daar was David en as het kom nou by die kos, by die kokerij, hy sal altyd gaan check om te sê, waar is die vlees, waar is die poikie, en hy sal besig is met die poikie daar so, en wie aangaan waar hy geëindig het. So daar was David, hy was iemand wat, alles wat hy doen, hy was voluit. As hy hem geniet, is voluit, as hy help, is voluit, as hy happy is, is baie happy. So daar was hoe ek David geken het, en Moira, baie dankie vir die opportunity wat ek hier kan wees en oor David praat. Ek het nog nooit so gedink so dag sal kom wat ek van David praat en is nie hier nie. Maar vir jou en die familie en die kinders, sterkte, en ek weet die Here sal saam met julle wees. Baie dankie. Ons sê baie dankie aan Uncle David se vriende, sy braas, soos hy seker so gesê het. Ek gaan maar soos die diens gaan. My boodskappe is voorbereid. As ek confirmation kry, dan gooi ek om. Ek kom nou by Sasha Lee Jafta. Jou woord kom uit die eerste boek, Eerste Konings hoofstuk 9. Eerste Konings hoofstuk 9. Nou, die Here verskyn weer aan Salomo. Het mos nou in hoofstuk 3 en ouen verskyn. Nou verskyn die Here aan jou. En die Here verskyn weer soos hy in die derde hoofstuk verskyn het. En die Here sê vir Salomo, die is nou, nadat Salomo die tempel en die koninklike paleis gebou het, want hulle moes altyd Gibeon toe gaan om offers te gaan offer. So nou het hulle eie tempel en hulle het die koninklike paleis waar hulle dit daar so kan gaan doen. Goed, nou sê die Here vir Salomo in vers 3, ek het jou gebed en jou smeking wat jy tot my gerig het verhoor. Ek heilig hierdie tempel wat jy gebou het, sodat my naam altyd daar sal wees. Ek sal altyd daarvoor sorg en daaraan dink. Die Here beloof jou, die tempel wat jy bou, enige iets wat jy bou op grond van God se woord, daar sal hy altyd wees en hy sal altyd aan jou dink. Die skrif sê verder, vers 4, en jy, as jy soos jou vader David opreg en met oorgawe voor my leef en alles doen wat ek jou beveel en my voorskrifte en bepalings nakom. Vers 5, sal ek jou heerskappy, jy moet mooi hoor, sal ek jou heerskappy oor Israel bestendig. So het ek jou vader beloof, this is the promise that God made to your dad, David. Hy sê, daar sal altyd iemand uit jou nageslag wees om oor Israel te regeer. Jy is vanaand gekies om te regeer oor die David City. May God bless you in the David City. May you keep hold on to the promise that die Here sal altyd aan jou dink. Hy sal altyd daar vir jou wees. Whatever you build, op grond van God se woord, die Here sal daar wees.
Die Here dink aan jou vanaand. Amen. Geliefdes, ek gaan onmiddellik oorgee aan Eagles Wings Society members. Ek wil vra dat Eagles Wings asseblief na vore kom. Baie dankie Eagles Wings. Wonderlike naam van ons koning Jesus. U weet, toe mooi met my praat, of met ons praat verlede week, toe dink ek, hoe gaan ek hier so staan? Waar gaan ek die krag vandaan kry, om dit te kan praat? Maar u weet, dit is asof David vanaand sê, en hulle allemaal sal weet, wat die grap is tussen ons. Maar hy sal sê, kom in hoofdogter, kom in, julle is te stil. Maar ek wil vir u sê, dat hierdie society, ons is dalk, bietjie mense vanaand, maar ons kom al een baie lang tyd saam. Ek dink ons is nie meer een society nie, maar ons is broers en sisters, ons het familie geword. U weet, ek dink het is baie belangrik, dat is een paar attributes, that I like to share with you tonight, that who David was. But this society was David's pinnacle. He loved it with his whole heart. U weet, a society in Heidedal is, dat jy moet sittings het op een maandelikse basis. En met die COVID wat ingetreed, het ons nie gehad nie. Maar jy weet, om David ons beklei oor een sitting. Ek beklei oor een sitting, want hy wil sit, hy is een sociale mens. And that is one of his tributes. Hy is een mense mens. Jy weet, David was selfless. He gave himself abundantly to allemaal, nie net sy vrou nie. Jy weet, sy kinders, sy kleinkinders, ons kinders, soos wat ons hier so staan, jy weet, as daar iets in een van ons huise verkeerd is, maak nie saak of dit 1 uur is nie, maak nie saak of dit 3 uur in die middag is nie, om Dave gaan in sy kar in klim, met sy vrou, want hulle is mos vinkel en koriander, hulle kan nie sonder mekaar nie, als Kelsey en sy sê, Dave wil nie by die huis bly nie, maar in haar hart en weet sy, sy soek hom eintlik hier langs aan haar. Jy weet, David sy ander attribute vir my wat na vore kom, is sy liefde. Jy weet sy liefde vir ieder en elk van hom, maar eerstens, het daar nou die hand gesê, lyk ek hoor die raspy voice of his, Cookie. Jy weet, dit is so sy lach nou, maar dit is haar noemnaam. Hy het gesê, Cookie, en ek sê vir haar weer eens, lyk as hy by die werk kom, ek en Moira het baie langsam gewerk ook, dan kom soek hy vir Cookie. En hy het altyd gesê, julle twee is die twee gruwelikste wat ek ooit kan ken. Hy het eintlik gesê, julle is rou. Maar nie rou in die sens van wat ons ken rou is nie, maar rou in dat ons kan lag vir dinge wat ons soms self eers weet waarvoor lag ons nie. Hy het so kwaad geraak vir ons, maar ek moet vir jy sê, sy liefde vir sy gesin was bo alles. Hy sou enige iets doen, hy sou deur die vuur loop vir hierdie vrou wat vanaand hier sit. Hy sou deur die vuur loop vir sy kinders wat vanaand hier so sit. Daar sal nie 'n dag wees dat hulle sonder kos gaan slaap nie. Daar sal nie 'n dag wees dat hulle nie sy liefde gevoel het in sy huis in nie.
Ons as vriende en familie, wat by 17 geel vas land loop, jy weet as jou hart deur mekaar is, en jy sê vir jouself, waar sal my hulp vandaan kom? En soms het ons vir die Here gebid, maar jy weet ons as mens is soms so ongeduldig, dat ons wil hê dit moet nou gebeur. Maar jy weet as ons by 17 geel vas land kom, en ons kom, dit is asof jy 'n kind wat gaan melk drink by sy ouers, en as ons daar uitstap, dan is ons weer vol moed. Jy weet, dat ek en sy het, soos dat ons gewerk het, dan sê sy vir my, ek is moeg vir David, dan sê ek vir haar, ek is moeg vir André. Maar jy weet, sy sal nooit vir my sê los vir André, en ek sal nooit vir haar sê los vir David. Want jy weet, dit wat die Here by mekaar gesit het, gaan niemand breek nie. Want die duivel dink, hy kom, en hy kom breek ons af, maar hy doen nie. Maar vanaand wil ek vir Pokkel, vir Mooi, vir julle allemaal sê, dat die Heere sê in Psalm 23, al loop jy dier die dal van doodskade weer, hy is met julle. Die Heere is nog vanaand op die troon, en hy wacht net vir julle, om julle hande vir hom te gee, want hy gaan julle dra. Dit gaan donker wees. Die woord sê, julle gaan ween vir een nacht, maar morgen gaan die gelukkigheid daar weer wees. Julle son sal weer skyn. Die son gaan dalk nie morgen skyn nie, hy gaan nie oor een maand skyn nie, maar weet, dat die Heere gaan julle son laat skyn, en julle moet net vashou. Vanaan vir ons, as die society sê, ons sal loot jou om Dave, may your soul rest in peace. Baie dankie. Ons sê baie dankie vir Eagles Wing Society. Nou, terwijl ons reminiscing service het, Saterdag, sê alle die society'se mense, elke maand host iemand anders mos nou die society. Jy weet mos nou hoe werk het. Jy kook en gaan eet ons by jou. En hulle sê om David het die een dag opgestaan en gesê die kos is nie lekker nie. Hy soek sy geld terug. En hulle het vir hom sy geld teruggegee en hy is na die Chisanyama toe en hy in Auntie Sophia en hulle het vir hulle ander kosies gaan kry. So hy was 'n regheid man. Ek hoop iemand kan vanaand leer by Uncle David to stand your ground as die kos nie lekker is nie. Halleluja. Ek kan net die geld terug. Ek gaan nou klaar maak om my familie te bemoedig. Jy hoef dan nie weet te worry oor my nie. Ek kom na Auntie Moira toe vanaand. Ek lees die woord. Psalm 146, Psalm 146 vers 9. Dit lees as volg: die Here beskerm vreemdelinge. Hy rig weeskinders en weet die wees weer op. Maar die weg van die goddelose maak hy krom. Nou die laaste deel gaan ons los, die weg van die goddelose maak hy krom. Want hy rig die weduwees weer op. Nou 12 jaar gelede op 'n Easter Monday staan ons op. En my papa staan nie op nie. Nou is so iemand wat 5 uur die oggend opgestaan het, dan sê hy by die staf en so voort. Maar hy staan nie op nie, dierbares. En die Moira ons gaan kyk en ons kry toe nou die tyding hartaanval en hy is oorlede. En daar kom 'n auntie, die ambulans, die hele ambulance kom. Want ons bel ons maal, ons is geskrik. En ons bel enige ambulans wat ons kan kry en hulle kom. En daar kom 'n auntie. Ek gaan nou nie vanaand haar naam noem nie, halleluja. Want hulle gaan sê, sy het gesê by Uncle David's memorial service. So ek gaan nie haar naam noem nie. Nou die ambulance kom, nou jy weet, Auntie Moira, wanneer die ambulance of die dood intree, dan kry ons, ek dink, 2 types mense in Heidedal. Jy kry die mense wat kom om jou opreg te kom ondersteun, dan kry jy die mense wat net kom smil, want uiteindelik is het haar beurt. Die auntie kom in, sy sê nie jammer vir julle verlies, of hoe gaan het met die kinders, die dag van my papa se afsterwe, kom sy in, en sy gaan na my mama toe, en sy sê, ach shame, arme skepsel. Sy sê, jwale uto yetang, hubani intate wali lapa usoka yet, en hou sebe yet. Jy werk nie, hoe gaan jy maak? En my mama is tjoepstil vir a weile. En die realiteit skop in by die kinders by ons, want ons weet, daar's kombies in die jaar wat afbetaal moet word, die realiteit skop in, maar my mama gee een simpel antwoord, sy gaan haal om nie uit die dictionary uit die, sy sê nie iets wat sy by iemand gehoor het die, sy getuig van iets wat sy weet, en sy sê, moet die moapela, die Here lewe, moet die moapela. Zenedine is nog op school, die schoolfonds sal betijds betaal word, because moet die moapela. Die koskaste sal vol bly, die deegskottel sal oorloop, want moet die moapela. Die besigheid
Maerman's General Trading Pty Ltd sal oorloop because Modimo wa phila. You will stand up after the storm because Modimo wa phila. Anti moy die Here lewe. Baie eenvoudige antwoord die Here lewe. Die Here lewe. Modimo wa phila. Geliefdes, ons gaan die Maerman familie nou na vore roep. Ek roep vir oom Fusi Tulo, Michelle Maerman en die Victoria Maerman om hulle huldeblyke te kom doen. Baie dankie. Koning Jesus, die naam wat gister was, die naam wat vandag is, tot in alle ewigheid nog steeds gaan is. Ek groet al onze leiders, julle is gegroet, onze groot vaders en onze moeders, julle is gegroet. Elke een wat die moeite geag het om hier naartoe te komen, is gegroet. Omfusie kan dit nou nie maak nie, hy voel nie lekker nie. Maar ek kom staan nou in vir ons, die so as die Maerman familie. Ons het groot verloor. Ons het nooit gedink die dag gaan aanbreek aan ons kant nie. Want ons was 'n hand. En soos wat julle weet, 'n hand is vyf, so ons het verloor. Die vyfde ene is nie weer daar nie. Het gaan nie weer dieselfde wees nie. Dit gaan nie weer dieselfde wees nie. Want ons het 'n koning verloor, koning David. Ek dink so mooi, Onkel David verjaar mos die 7de September. En die 7de staan vir volmaakheid, die 7. Luister man, Onkel David as hy iets gedoen het, hy het volmaak gedoen, hy het nie net 'n ding gedoen om klaar te kry nie. Maar die 7, hy staan vir volmaakheid. Which means, hy is met een doel in ons gesin geplas. Hy is met een doel daar so geplas. Onkel David het nie gelijk om te verloor nie, man. Nooit nie. Hy is seker gemaakt, hy wen as hy iets aanvat. Hy was een koning, een koning. Ek denk so mooi, toe David met Goliath gaan beklei het, ons het in die weken gehoor het om Sammy dit genoem. Toe die gaan veg het met Goliath, hulle het probeer om hom baie ding het aan te trek en als. Maar David het gegaan met die naam. Die naam wat sy ouers hom geleer het. Die naam wat hy weet as ek in die benauwdheid is. Net die Here kan my deegdra. Ek wil vir die familie bemoedig. Met Psalm 126 vers 5. Hy sê die wat met tranen saai, sal met gejubel maai. Hy sê die wat met tranen saai, die Here is nog besig, man familie. Die Here is nog besig om 'n volkome werk te kom doen. Voor ek af gaan sluit,
wil ek baie dankie sê van Moira. En Moira was elke uur daar vir Uncle David. Dit maak nie saak hoe dit was nie. Maar sy was daar vir ons broer. Beteken kon ons ook eers die dag gekom het nie. Maar sy daar geslap op die bed met Uncle David. Baie vrouwens, hulle doen dit nie. Maar Uncle en Moira was daar vir ons broer. Toe ons broer afsteeg was aan Moira daar so. Ek wil vir Pokkels ook sê baie dankie. Pokkels wil glad af werk gelos het, net vir Uncle David te kom kyk. Pokkels, ek wil vir jou baie dankie sê, dat jy daar was vir ons broer. Jy wil alles net so gelos het, en gesê het, ek wil my papa kom kyk. Daar sal niemand my daddy kan kyk, soos ek hom wil kyk nie. Jy het net die beste gesoek vir ons broer. Ek wil vir julle sê, familie, wees julle sterk en vol moed. Die Here wat geslaan het, hy sal op die derde dag, sal hy weer die wond kom genees, en met daardie woorde staan ek terug. Ons sê baie dankie vir die Maerman, baie dankie aan die Maerman familie. Nou, hulle leer ons ook by die reminiscing service, dat oom David is een van die mense wat nie vergeet het, die ouwe huis sy adres nie. Sy ouwe huis, sy adres, het hy nie vergeet nie. Hulle sê, het elke maandag soon toe gegaan, en dan moet hulle varkvlees voorberei. Ek kan my so dink, die jelle is los, as die vark nog gegaar is, en Uncle David is daar so. Dames en heren, ek gaan nou na vore roep, T4 is Auntie Moira, en hulle gebedsgroep, ek gaan vir hulle na vore roep, en terwijl hulle na vore kom, deel ek ook iets wat hulle gesê het. Hulle sê, met die preparations van Rising from the Pit of Mara, het hulle elke maandag aan vergader. En toe sê Uncle David, dit bly net T4. Wanneer is het bykie David? Goeienaand allemaal. Ons is vanavond hier om die familie te bemoedig en net het deel wat ons kan onthou en wat ons by ons sal bly van David. Nou, myn is die lankie, maar soos jy sal sien, hy het hulle klomp blaie, so ek gaan net so klein bietjie praat. Nou, dit is vir ons een voorreg om hier te kan staan, want die Maerman huis was onze huis. Ons het een speciale tafel in die Maerman huis. Die T4 tafel. En net om so een klein stukje te deel, ons sit maandag 6:00, maar elke keer as ons daar so sit, weet ons as David by die huis is, luister hy ons af. Hy luister ons altyd af. Maar elke keer wanneer ons gaan en ons gaan keier so een, het hy altyd wat daar gesê was, stikkie gedeel. Maar hy het so mooi opgebreek as ons na Moira toe gaan een en ons sit met hom en Moira is besig en hy sit met jou om een tafel en hy bemoedig jou en hy lig jou op. Dit wat hy vir jou gegee het, as jy daar sit, dan is jy nie eens weer lus om vir Moira te sien nie. Jy wil net loop, jy voel so vol. En dit is die wisdom wat David gehad het. Hy het nooit, laat jy sê, huis verlat sonder wisdom. Ons deel, saterdag aan het ons gereminis oor David se lewe. Moira het my vinnig onder druk gesit om so iets by mekaar te sit. En ek sê elke keer, as ek dink aan David, kan ek nie help om te smile nie. En vir oggend, as ek opstaan, besef ek, die familie, jy sal hulle nooit sien sonder 'n smile nie. As die een nie die ander uitlag vir 'n sekere ding nie, of die ander die ander uitlag, nee, dan is daar nie lewe in die huis nie. So hierdie een dag sit ons om die tafel, en Moira begin siek te raak, sy voel siek, haar gesig
voel sy is nie lekker nie. En David lê in die kamer. En ons is benoud, want ons weet nou nie wat gaan hier aan nie. En ons roep, David, David, kom jong. Maar is nou hier besig om siek te raak. As David uit die, kar uitkom, uit die kamer uitkom, as hulle mekaar sien, hier begin die mense te lag. Ons is geskrik. Ons sit en kyk mekaar. David en Moira kyk mekaar en hulle lag mekaar uit. David vra, nie wat gaan nou aan Moira? Moira lag, David lag. En Moira sê vir hom, ek soek net die van hy pille van jou nie. Ek soek net die van hy pille. Ek sal nou alright is. Maar daar is nie een tyd wat jy nie by die Maerman gesin ingekom het, as daar nie een joke gedeel was nie. Vanaand wil ek op my beurt, vir Pokkels, begin by jou, baie dankie sê. Van saterdag aan het jy my gewys dat, hoe baie jy met jou pa gedeel het, wat ons nie van geweet het nie. Pokkels het elke ene sy history of sy gedagte wat David met ons gehad het, het sy met ons gedeel. En ons was amper 30 wat daar was. En dit sê vir my dat die close bond wat jy gehad het, jy was sy dogter voor Moira sy vrou was. Dit is wat jy by ons los. You were the first lady before he made her the first lady. Vir sy dogters wil ek sê, we are waiting on the red carpet. We are waiting on that red carpet that you know your father is going to roll out. We are waiting on that. Matriek, sies so, jy het een belofte gemaakt. Ons hou jou by die belofte. Owen, die verantwoordelikheid wat David op jou geplaas het, het jy nie gehoor by hulle nie. Dit het uit sy mond uitgekom. Dit is nie makkelijk om dit net so te vat. Maar David, het jy 'n skoon seun gesien in jou nie? Jy is David se seun. En ek weet, Moira en David is die liefste vir jou. Hulle is die liefste vir jou. Nie om hy lief is vir Pokkel nie. Omdat jy ouen is vir wie hulle lief geraak het. Ons het baie dinge deurgegaan, maar jy het gebly staan. En dit is wat vir David gebou het. Want ek dink, in elke huis wil sy pa net sy dogters gelukkig sien. Jy het hom oor en oor gewys, sy die regte besluit gemaakt. Vanaand staan ons hierso, en ons sê vir jou ouwe, if you keep yourself on your knees, whenever it feels like it's too heavy, don't look around. Look up. Don't share it. Here's your mom. Don't share it with the world. Go home. Julle is hier so vanaand om hande te vat. Julle is hier om hande te vat. Maar moet nooit vergeet die. Nee, die huis waarin julle is. David se huis. David, ek het altyd vir hom gesê, sy mond is baie na aan die Here se oor. Baie na aan die Here se oor. Want ons sal bid oor 'n ding. Dan sal David vir ons sê, hy sê dan julle moet my uitdag, dag my uit. Dan sê David, gee die Here 2 weke. En ek sê vir jou, ek sal tyd hou. Ek is daai een, ek hou tyd, ek wil kyk. En dit is waar ek geleer het by David. Trust in God always. So staan ek terug. How favored and blessed we are to have someone that makes saying goodbye so hard.
In our minds, we knew this time would come to pass, but knowing it and loving it has come too soon. OMD, you lived such a very full life, and we watched you do it with so much passion and grace. Thank you for showing us how good it can be. My sister, my dochters, my seun, kleinkinders, take courage in God, because God is greater than anything we face in this life. We will overcome because God has overcome. Lean on God and allow Him to continue the process of healing your broken hearts. Listen to what I'm saying. This journey of faith, scary. It's very scary, but necessary. A season I will call beauty from ashes. Jesus Christ redeems, so be assured, family. There is still beauty ahead, straight out of the ashes. Helmut, my sis, dochter, seun, kleinkinders, Helmut. Hier is werk wel gedaan. Die los baie, baie mooie memories achter. En soos ek saterdag aangesê het, my sister, hou sy lig, hou die fakkel brandend, en onthou, en ons hou vas aan net die mooi. Baie dankie. Goeienaand allemaal. Dit is een moeilike ene om hier te staan, is nie makkelijk nie. Alles die mens so na in jou hart is. Soete herinneringe, broer David Maerman. Voordat ek jou in jou moederskoot gevorm het, sê die Heer, het ek jou geken, en voordat jy in die lichaam voortgekom het, het ek jou geheilig. Ek het jou tot een profeet vir die nasies gemaakt. Die hele week kon die mens sien hoe die geliefdes, die familie allemaal optrek by die Maerman woning. En ek dink vir myself, gewoonlik gee die ouers om ons naam en hy naam het 'n betekenis, en ek gaan kyk wat sê die Bybel. Die betekenis van David is die geliefde een. En nou verstaan ek hoekom sy hart so groot was, want hy was die geliefde een, het liefde in die hart gehad. My broer, ja, jy het 'n groot hart gehad, want jy is God se geliefde een. Om dit ons geleer, om een te wees, en ek was bevoorreg om in 'n huis te kon wees, om advies te kon kry, en ook brood te kon breek met hulle. Want het die disciples gees gehad, het een leerbare gees gehad, en die respect wat hy gegee het, het ook ontvang. Om die het net sy vrou Moira, met innig lief gehad met woorde nie. Maar as hy naar gekyk het, kon jy dit sien, een type liefde wat baie vir ons begeer. Om David en Moi, het mekaar geskaf en geskeer, om die beste uit mekaar te bring, want dis mos wat 'n huwelik is. Ja, dit het nie altyd goed gegaan nie, maar hulle liefde het oorwin. Dis hoekom daar so baie vriende en familie vanaand hier is. Julle het God se gees groter gemaak as julle eie. Vanaand is woorde min om te sê oor die, want die leier self die gemeenskap het met groot liefde van hom gepraat, en ek kan praat van soete herinneringe wat my gaan bybly, en om dit te behou, moet ek werk in my eie swakheid, en ek moet daaraan werk om God se gees groot te maak in my lewe, en alles begin by my. Ek moet myself diensbaar stel tot 'n redelike godsdienst, want ek sien vir my in die spieël as ek voor die spieël staan. Ek en jy, wat nog dis kan die graf staan, bid ons nog vir mekaar, verdra ons mekaar, want die grootste gebod is om God bo alles lief te het, en jou naaste soos jouself. Waarmee is ek dan gevul? Antwoord julle self, want ieder en elk van ons moet ons hand in ons boesem steek en kyk hoe ver ons staan van die Here af. Hoe kan ek vir jou iets gee as ek leeg is? Waarmee gaan ek julle vul? Ek kan soveel praat van hom David, maar ek en jy bly agter. In die diens het apostel Hannes gepraat van die storm is over. Maar
Maak ons nie God aan die slaap in ons lewe en dan maak ons staat om ons eie kennis en wysheid en waarom die storm woed in ons lewe dan soek ons die Here. Want in Psalm 121 sê, ek slaan nie op na die berge, waar sal my hulp vandaan kom? My hulp is van die Here wat hemel en aarde gemaak het. Hy kan jou voet nie laat wankel nie. Jou bewaarder kan nie slymer. Kan nie slymer nie. Kyk, die bewaarder van Israel slymer of slaap nie. So ons maak God in die slaap in ons lewe. Maar my sister, as ons gesit het en ons het God geinvite, as ons gesit het in die breking van die brood, het ons God gesien. En het ons gevoel, die geest van die Here is oor ons. Want hy sê in Johannes, en ek is die huis, nummer 17, so Johannes het sê, in die begin was die woord, en die woord was God. Niks het ontstaan sonder een woord, my sister. As ek in die tuin, as jy in die tuin in loop, sien jy mooie rose. Maar in die tuin is onkruid ook, as jy in die blommetuin gaan. Maar die rose is meer aantreklik en het ryk heerlik. Ons gaan om die roos te gaan pluk. Maar baie keer soek ons uit dorings. Ons sien nie weer die mooi in mekaar, die blom. Ons gaan kyk wat hy klein doring in plaas van hy roos wat daar is. Die geer wat het afgee. Dankie vir jou geer wat jy nog afgee, my sister, wat nog aangenaam is. Hou hom in die huis, dit maak jy saak. Al gaan jy deel daar van doodskade weer. Jy bly nie, jy is een besoeker, jy bly nie daar nie. Die Here sal jou lig. Soos nooit van tevore, jou beendere sal hy versterk, my sister. Hy sê, my sister Moira Maerman en die kinders, skoonseen, maar eindelijk die seen van hom, die klein kinders, my familie, kijk, ons het familie geword, my familie. Johannes, om David my gelos, as het Johannes van die huis ouwe, so ek en jy gaan nog lekker daar by Johannes uitkom. Ek bid dat die Here my sal gebruik na sy wil, en sy begeerte in die Maerman huis. Van die Here weet hoekom hy daar geplaas het in daardie huis. Broer David Maerman, ek het vir hom gesê, broer David Maerman, my broer, hy was altyd beskermend oor ons gewees, die vol. En ek weet dat waar hy is, gaan hy ons altyd beskerm. Kelly, it's tough, is matriek. Ek weet, van die Here, ons is in alles in staat deur Jesus Christus, wat ons die krag gee. So kan vir hulle nie, ek kan nie vir hulle sê sterkte nie, want ek weet, julle staan soos julle staan. Maar as die storm kom, dan weet ons, die Here slaap nie in ons lewe nie, hy is wakker. En ek sê vir hulle, dat hierdie pad wat julle deur gaan, hierdie dal van doodskade weer, hou moed my sister, baie dank julle. Baie dankie Tifo, vir hulle helde blyke. Ons gaan ons nou gereed kry, om die slideshow te kyk, dat ons net memories deel van Uncle David. En terwyl hulle die slideshow gereed kry, sê die Bybel, julle is die sout van die aarde. Ek hoor Tifo het nou gepraat van behou die geer. Dit is wat die sout doen, hy gee geer. Want as ons nou kan pap maak wat die sout in het, sal dit dan nie lekker wees nie. How do I say goodbye to what we had? The good time that made us laugh, I'll wait back. I thought we all I know
And I'll take with me the memories.
beautiful memories. Baie dankie aan die familie dat julle dit met ons gedeel het. Beautiful memories of a good man. Ek sê nie a good man because of the good deeds that he did nie, maar ek sê a good man omdat dit die geaardheid was wat die Here hom mee toevertrou het. Uncle David was 'n baie goeie man gewees. Dames en here, ons het gekom by die bediening van die woord. Nou, terwijl sister Moira haar gereed kry, wil ons vir Heidida live vra om net die koortjie wat Uncle David so gelyk het te speel. Die woorde sal ook op die bord wees. U is meer as welkom om saam met ons te kom sing. Die wat intercessors is, please stand in the gap for her, like they stood in the gap when there was war in Jerusalem. Die Here seën u ryklik, baie dankie. Thank you.
allerdierbare Here, die diensknecht kom voor die troon van aanbidding, Here, steeds onder die hand van genade. Here, kom bid ek vir krag in hierdie aansuur. Ek kom bid, Here, dat u woord sal seën. Here, hier is Moira vanaand, Here. Kom reinig haar, Here. Kom maak haar skoon, Here. Van haar hoofd tot onderkant haar voetsole. Here, ek kom pleit u krag alleen vanaand in hierdie plek, Here. Dat ek nie net vir die Maermans is nie, Here. Maar dat ek sal gaan van sitplek tot sitplek, Here. Kom seën hierdie woord in hierdie aansuur. Niks van myself nie, halleluja, maar alles van u af, my koning, en ek pleit dit in die naam van God die Vader, God die Seun, en God die Heilige Gees, amen. Amen. Ek is so benauwd hier om my, die woord, dankie my pa, baie, baie dankie, ons is van hy wilde mense, as het kom by die werk van die Here. Die woord vanavond kom uit 1 Samuel 30, vanaf die eerste vers tot en met die zesde vers. Dit lees as volg, David wreek om op die Amalekiete. Dit lees as volg, 3 dae later toe David en sy manne in Siklag aankom, ontdek hulle dat die Amalekiete 'n strooptog in die land uitgevoer het. Hulle het ook die klag verower en tot op die grond toe afgebrand. Hulle het die vroue en almal in die stad klein en groot as gevangene weggevoer sonder om iemand dood te maak. Toe David en sy manne die reunie sien en besef wat met hulle families gebeur het, het hulle gehuil totdat hulle nie meer kon nie. David se 2 vroue was ook weggevoer. Nou was David in groot moeilikheid, want sy manne was verbitterd, omdat hulle vroue en kinders verloor het. Hulle het begin sê, halleluja, hulle het begin sê, hulle wil David met klippe doodgooi, maar die Here sy God, het aan David nuwe krag gegee. Die 7de vers lees as volg, hy sê, en toe sê David vir sy priester, bring vir my die skouerkleed. Bring vir my my skouerkleed. Toe vra David die Here, moet ek hulle agterna sit? Sal ek hulle dan inhaal? En die Here antwoord, ja, volg hulle. Jy sal hulle sekerlik inhaal en almal red tot en met so ver. Amen. Mag die Here die woord seën en dit duidelik tafels van ons harte. Natasha, kan ons net 'n song kry wat ons optel, man? Yeah!
gifted. Ek staan as een handpicked amongst many. Vanaand staan ek nie as die vrou van hierdie mooi man nie, man. Maar ek staan as die messenger. Ek staan as Moira Simons. Toe hy my gekry het, man. Vandag wil ek die familie bemoedig. En ek wil na die familie kyk, Brie familie. Nie net my huisgesin nie. Die dood is die dood. En die dood leer my in hierdie tyd, dat jy word verskillend getref deur die dood. Van die pyn van jou ma, die pyn van jou pa, die pyn van 'n broer of 'n suster. Man, hy pyn verskillend dan die pyn wat ons nou in is. Maar omdat ons die Here ken, omdat ons by die Here is, verstaan ons hierdie saak beter. Ons approach en hanteer die situasie beter. Aba soto, by Shalosa. Okay. Pari lifu, ibosloko. Lifu, hy si katello. Pat lifu, ke Carlo, ya bopelo. Hulle sê die dood is 'n nuwe begin in Jesus Christus, man. Dit hang af hoe approach jy die ding wat jy sê is die dood. As ek na David Maerman kyk, dan ontbreek woorde my. Sy naam alleen sê al klaar, God's beloved. Ek is na aan die binnekant van die hart van die Here. As ek kyk na David, en hierdie dood vat jou baie keer tot op 'n punt, my pa, waar jy jouself moet introspeksie doen. En hy bring jou tot op 'n punt van trane. Hy bring jou tot op 'n punt waar jy jou uit mekaar uit skeer. En jy vra, Here, hoekom nou, man? Maar die Here bring drie punte van hierdie man se karakteristiek. Die een staan vir my uit apostel, is holiness. David was stubborn. Maar hy het holiness gehad. David het altyd 'n ekstra maal gegaan. Maar hy het altyd in sy foute geval. Hy het vir my gesê, die dag as jy sê, jy's jammer, Moira, sal die Here kom. En hy het hom altyd verneder. Die tweede een is humility. David knew when he was weak. He knew when he failed. Maar het opgestaan. Accept. En soos 'n man gestaan soos hy staan. Die derde punt is courage. 'N paar jaar terug is ons in Johannesburg. By die baptism van ons girl child, Zoe. En die kerk is warm, man. Die kerk gaan aan. En ek en David is Joburg toe op genade. Diep in die skuld. Ons weet nie hoe ons op gaan ons nie. Ons weet nie wat rondom ons aangaan nie. Maar ons is so diep in die modderpit. En daar is 'n spesifieke pastor. Pastor Oro. Hy hardloop van voor af, man. Hierdie pastoor spring op 'n stoel en hy sê, Jay, 'n walvis sal jou skuld betaal. Hy sê, 'n walvis gaan eet, man. Dit wat jy nie by kan bykom nie. En dit meant to bless David with courage. David became a risk taker. Hy vat risks, left, right en center. En wanneer hy besluit het, dit is wat ek wil hê, het hy sy kop opgesit. Ongeag ons teen hom gegaan het, dan het hy omgedraai en gesê, ek ken die God wat ek dien. Wie is dan jou God, wat jy dan beskam sal staan? Maar 'n walvis, man. 'N walvis sal my skulde betaal. En toe maak ek goed so. To change die goeders, man. En die goeders balance. Die goeders balance in David se lewe. 'N
standing for devoted. This man was devoted to his wife. Hy het 'n ding gehad, hy het gesê, mooi, ek het een zop, man. Hy sê, dink nie, met die klein kop nie. Want hy was devoted aan sy vrou. He was devoted to his daughters and many others that came to the house. David loved his family. He was devoted to the peace of Victoria and the peace of Michelle. Ek moes nagte wakker sit, want ek moes ook hoor hoe ongelukkig hy is, want Michelle is ongelukkig. He loved you. En sy liefde was opreg. Hy het 'n liefde gehad vir om Fussie as sy ou boetie. Iemand wat hom geguide het, gestry het. Maar hulle was een. Hy het 'n liefde gehad vir Pietie en vir Sean. Like nobody's business. He loved with everything within him. Die tweede punt, the A stands for advisor. David het 'n bo-natuurlike wysheid gehad. Dat al kan jy kom met wat 'n probleem. As dit iets is wat hy moes uit sy sak het, het hy gesê, mooi, ons moet praat. Daar is 'n probleem. Maar hy het die wysheid en insig gehad van Salomo. The V stands for victorious. Against all odds, man. Against all odds. The worries, the stress, the illness. He stood victorious. He fought up until the bitter end. I said from the very start, he will not bow out without a fight. And so say he stand. The soldier that he was, spiritually, he became one. The I stands for inner peace. David het die nonsense gelyk. Reg was reg. Maar op die einde van die dag het hy sy inner peace beskerm. As ek hom bietjie geboorwaai het, dan het hy na sy kind toe gegaan en daar gaan sit en eet en skinder die hele dag. En as hulle die dag stry, dan word ek ingeroep. He protected the inner peace of sy familie. No one could touch us. En voel David nie, hy moet betrokke raak nie. 'N man wat gestaan het vir sy vrou en vir sy kinders. He had confidence built in a peace. The last D in the name of David stands for the dancer that he was. Hoor jy, David kon dans. David kon hom so klein vou op die vloer. En is hier hierdie dans. Wat ek hierdie mannetjie gesien het, man. Hy toe maak die krompie en hy moes net so, man. Toe voel ek hier so. Jy klaar, man. David kon dans. En as hy met die dampo omkrap, dan het hy met iemand anders gevat en gedans. En dit het die jaloesie lelik in my losgemaak. This was the David we have. This family were blessed with a father, with a brother, with a friend in die hand van die Here. Maar nou kom ons by die woord. Hierdie woord in 1 Samuel 30 vanaf die 1ste tot die 7de vers leer ons. Die 1ste tot die 2de vers sê, leer die boek ons dat David was uitgestuur deur die Filistyne. En nadat hy vir 3 dae weg was, kom hy terug. As 'n mens weg is van sy huis af, my pa, dan kom jy mos met blydskap. Ek kom kry my vrou, ek kom kry die potte, ek kom kry alles is gereed. Maar toe hy kom, kom hy op 'n punt van verwoesting. Hy kom op 'n plek van verwoesting, man. En so kom die Here. En die Here openbaar die journey wat julle geloop het, man. Die Here openbaar hoe julle weggestuur was. On a spiritual
spiritual journey. Other people that don't know God will say it was the season of weeping. But it's not the season of weeping. It was a season of spiritual growth and education. Amen. En toe julle terugkom, daar waar julle in die veld gegaan het, my kinders, daar waar julle uitgegaan het, you've prayed day and night without ceasing. Julle het gebid van die woord, hy beloof ons, soos jy glo, so sal het wees. We never went down and say, Father, stop this illness. We speak life. Ons het aan een lewe gespreek en lewe gespreek tot op die bitter einde. En die dag, toe die tyding aan ons bekend gemaak het, bekend geword het, het die Here ons gaan plaas op hierdie plek van verwoesting. Hy het ons gaan plaas op hierdie plek waar alles uit mekaar geskeur is. Die tempel was afgebrand, want die boom het geval, man. Die trane het gestort. Die trane het gestort. Maar op die spiritual journey leer die Here julle. Hy sê, na elke donker wolk is daar 'n silwer rand. En vir julle wil ek sê, dat die dood is nie die einde nie, man. Die dood is 'n nuwe begin. Ieder en elk van ons, was nou God is testing our faith. God wil, die Heere wil weer, staan jy soos jy staan, staan jy soos jy sê, jy staan, man. Die derde vers kom en hy sê, toe David en sy manskap dit aanskou, het hulle geween. En die Heere kom, man. Die Heere kom en hy openbaar aan my, die trane wat gestort was, en nog steeds gestort word, my kinders. Die Heere wys my, dat julle huil sonder ophou. Ons is nou op die punt waar ons mekaar se trane van mekaar wegsteek. Ons gaan huil in die skelmte, want ons is geleer, to stand boldly, man. Ons huil. Die mense huil van die noorde, die suide, die ooste, die weste. Maar dan kom die Here en hy openbaar aan my Habakuk 3 vers 16. Die Here sê, toe julle hierdie tyding hoor, het julle gesidder, man. Julle liggame het gebewe, julle het lam geword en julle voete, man. Habakuk 3 sê, in that moment, fear stepped in. Here, wat nou? Here, wat word van my sonder hierdie man? Here, wat as ek sonder hierdie man? My daddy promised me. My daddy said, here, want to know. Was fear. And the moment when fear sidestepped, anger came in. Here, who got my pa? Here, my pa is aan 'n man van sy woord. My pa het ingedeliver. Here, Moira vra, Here, hoekom nou? Hoekom het u hom dan nie 2010 gevat, Here? Hoekom nou? And we became angry. Maar dis gesond. Dis gesond om jou emosie aan die Here bekend te maak. Dis gesond om te let go, man. Allow yourself to experience each and every emotion. Allow yourself that. And when anger has stepped, doubt step in. You have promised me, Father, that when you bid without ceasing, sal jy dan gee. Here, you dan beloof that you will heal my father. Here, you dan beloof that my broer gesond sal word. Die Here gee ons 'n opportunity die week voor die tyding dat David kan kommunikeer. David sê, Moira is blinded. Was al wat ek wil hoor, ek gaan huis toe. Ek maak video calls en ek He blowed kisses to everyone, and not even one of us thought he's saying goodbye. Maar met dit sien ek die hand van die Here, die favor
Amen. Ons vra. We blame ourselves. Kon ek nie dalk dit gedoen het nie? Kon ek nie dalk dit meer gedoen het nie? Maar God se tyd is altyd op tyd. Amen. As ons kyk na hierdie skrif, die 6de vers sê, maar die Here onse God het aan David nuwe krag gegee, man. Despite sy tees, toe David stil raak, toe onthou hy wie is hy in Jesus Christus. En nou kom die Here en hy openbaar aan my, Habakuk 3 vers 17. Hy sê, al sou die vye bome nie bot nie, man. Al sou die kralle leeg wees, man. Al is die seer van die dood so ondraaglik, man. Al is die seer dieper as seer, onbeskryflik seer. Hy sê, maar nogtans, man. Op grond van God se woord. Op grond van God se woord sê hy nogtans. Sal ons jubel in die Here. Hy sê nogtans sal ons verbly in die Here. Ongeag die kus wat gaan inkom, ongeag die afbranding van jou tempel, hy sê nogtans sal ons jubel in die Here. Ons sal ons verbly in die Here wat nuwe krag kry. Ek praat nie net vanaand met die Maerman kinders en familie nie, maar ek praat met ieder en elk wat iets het wat hy kan remember van hierdie ontslappe broer. Vers 17 sê David vir die priester, en ek wil hê Tasha moet vir my sing, man. Ek wil hy moet vir my sing. Hy sê vir die priester, bring my skouerkleed, man. Bring my skouerkleed, want David het geroem in die oorwinningskrag van die Here. Hy het gesê, we are gonna get what has been stolen from us. Maar ons ken ons mos, we don't want used goods. Yeah. Ons soek nuwe dinge, want ons het 'n God wat aan, man, wat aan spesialiseer in nuwe dinge. Amen. En Kasutu,
Death is part of life. Dit is ons allemaal. Sabbat. Death is part of life. Die Heere weet hoekom. Die Heere weet waarom. Maar ik zie van mij hier een hand niet. I'll deal with the emotions of Moira on Wednesday. Ik is vandaag hier bij iedereen die helpt. Wat al door die hand van die dood getref is. En wat nog steeds nie gezondheid kan krijgen. Ik is vandaag hier voor diegene wat een man verloor het. Ik is hier voor diegene wat een broer, een sister, een ma, een pa verloor het. En nog steeds sê, Heere, die pijn is dan soos een dolk in my binnenste. Heere, hoekom kan ek dan nie gezond word nie? Maar my vraag is, hoe bid jy? Bid jy dan dakend voor die Heere? Het jy jou speta aangetrek? Want in vandagse dag bekom gebed word. Maar die spiritual connection is die dan. I'm weak as I'm standing here. I'm strong. Ons het die verloor. We have gained. Man, we have gained a rather mighty ancestor. Amen. We have gained somebody that I know will not leave. Amen. Somebody that I know that's a spirit. Salvius is die van de kracht. Amen. Yeah.
jylle wat seer is. Hy sê almal wat vermoeid en belas is, kom na my toe. Dat ek jylle rust sal gee, then I'll take the yoke from you. En op God, op grond van Godse woord, belei ons dat hy gezondheid sal wees. En as die hulle kry wat opgaan, my hand gaan op. Onze Vader, God van Israël, ons nader die troon, Heere, net uit genade in jullie aanseer. Ons nader die troon, Heere, omdat ons nie meer die pijn kan weerstaan, Heere. Want die nacht het my huilvriend geword, Heere. My bed, Heere, my kamer ken die hartseer, en die mense daar buiten ken my smaak. Heere, ek kom pleit vanavond, Heere, dat jy sal beweeg. That you send the spirit of the living God into this room, Father. Dat het sal gaan van plek tot plek waar die hande opgesteek is, Heere. Hy sê dan, Heere, dat ons vir die saak aan die bekend maak, Heere. Hy ken vanavond, Heere, elkeen van ons is seer, Heere. Ek kom bid, Heere, Psalm 41 en dan bid ek, Heere. Kom maak hulle gezond, Heere. Kom maak hulle gezond, Heere. From the crown of their heads to the soles of their feet. Heere, ek kom bid vandag, Heere, dat ons die Sion's lied sal sing, Heere. In kapese kamata. In kapese, Heere, daar waar ek swak is, Heere. In kapese, Heere, daar waar ek weer van doen, Heere. In kapese, Heere, kom maak my toe, Heere. Kom maak my voete, Heere, soos die van een ribok, Heere. Heere, kom plaas my broers en my sisters op hoë plekke, Heere, dat hulle vlerke sal uitsprei, Heere, soos arende, Heere, want die woord sê die wat op die Heere wacht, bring nuwe krag. Heere, dat het sal wees deur die dood van broer David, maar my Heere, dat iemand gezondheid ontvang het, Heere, ek kom pleit Heilige Gees, bring die olie, Heere, bring die balsam, Heere, en kom salf ons vanmorgen, Heere, Heere, hier is die Maerman, my God, voor die berg, Heere, Jesus, but you have given us authority to say mountain move, Father God, and to take David Maerman home with dignity, Father, to take him home, Father, saluting him, Father God, for the man that he was. Heere, ons kom bid vanavond en ek kom sê dankie, Heere, vir een levensmaat, Heere, soos David. Ek kom sê dankie vir een kind, Heere, wat nes ek rebels was, Heere, maar soos ons opgegroei het, Heere, het ons die Heere ontmoet. Dankie, Heere. Ek sê ook dankie, Heere, soos hy tekortkoming is. Dag, Heere. Daar waar hy nie bygekom het, Heere, om vergewe om, Heere. Maar daar waar hy openhartig was, Heere, om sien, Heere, sy descendants, met die blessings wat hulle voorbeeld van, om sien elke hand wat opgegaan het, Heere, dat ons sien net baie, baie dankie, Heere, in die naam van God, die Vader, die sien en die Heilige Geest. Amen. Amen. Baie dankie, Sister Moira, vir a powerful word. Ek sê die hele week gaan ons na die Maermans toe om vir hulle op te rig, om vir hulle op te tel, maar dan gebeur die teenoorgestelde, dan tel hulle ieder vir ons op. En ek sê vir Pokkels die dag toe om David afsterf, ek sê, julle familie is a rare breed. Ek kan nou sien, die Maerman familie is a rare breed. Ek wil die Heere aanbid wie julle aanbid. Julle is a rare breed, julle is enig in julle soort. Mag die Heere u ryklik sien, mag die Heere u dra vir die rest van die week. Ons gaan net vir Sasha Lee Jafta na vore roep om vir ons die bedankingsstuk om doen en as ook om vir ons te sê wat die reëlings vir Saterdag is. Baie dankie. Thank you.
aand allemaal. Ik groet allemaal in die wonderlijke naam van ons Jesus Christus. Eerstens wil ik sê, ook ek gaan laatste allemaal met kom. Ek wil sê baie dankie vir elke prediker, spreker deur die week, wat ons kom optel het. Eerste aand om Semi baie dankie. Baie dankie. Om Semi was nog heel week daar, ons waardeer het baie. Bishop Even en Bishop Jan in hulle afwesigheid, baie dankie. Apostel De Wee, baie dankie. Sister Melanie Fix, ons waardeer het baie. Julle het vir ons gedra, julle het vir ons moed gebring as ons baie swak was. En elke boodskap, elke phone call, elke support wat ons gekry het van allemaal af, ons waardeer het baie. Dit het ons ook sterk gemaakt in ons tyd van weakness. En Sofia en Omsoli, toe my daddy nie daar was, was hulle ma en pa, ek en my ma was ook nie daar nie. Hulle het rondgehaarkloop, kinders gaan optel, wegvat klasse toe. En Jelna het ingestaan by ons huis, soos, kan sêke sê, oma. Van die oma, sy vleerk is mis oor allemaal. So baie, baie dankie vir elkeen en vir wie ek gemis het, ek is toch jammer. Elke gebed, elke alles, my vriende, baie dankie julle. Vir elkeen wat ons, ek wil spesifiek dankie sê vir dies wat ons op ons op hulle knopjes kon druk om vir ons te bid. As het sleg gaan, hoor jy dit gaan sleg, tree toch in gebed. Ons waardeer het regtig baie, want die gebed het ons gedra, die gebed het my pa gedra. Ek wil net gou een short history gee. Die 27ste gaan staan my pa se hart, en vir ons wat het verstaan is, ons dood. En ons was nie gereed, die Here sê not yet. Hy kom terug vir nog 8 weke. En toe die Here sien, maar die mense is nog gereed om te laat gaan, toe sê David Maerman, en hy het gesê, yes, here I am, take me. Ons het seer, maar ons het vrede. Want hy is in 'n beter plek. Hy is genees. Hy het nie verloor nie, mense, hy het gewen. Want daar is nie meer 'n pil of 'n dokter of 'n hospitaalbed wat hy gehad het, na by homie. Niemand gaan die vir hom sê, David, jy moet kyk wat jy eet. Nee, wat? Nou sê, versadig. So, ek kom sê vir julle baie, baie dankie. Die reëlings as volg vir Saterdag, begrafnis, 8 uur, 7 uur. Begin die viewing by die huis. 8 uur is die samen by die huis, 9 uur by die kerk, 12 uur gaat toe. Ons waardeer regtig julle se ondersteuning. Die familie het weer net iets wat hulle vir julle wil gee na die diens. Baie dankie. Baie dankie, Sasha Lee Jafta. Ons gaan onmiddellik oorgee aan Kelly en Maerman om vir ons die closing prayer te kom doen. Dankie, Kelly. Father God, Lord, I want to thank you, Father God, for this evening. Heavenly Father God, Lord,
I want to thank you, Heavenly Father God, Lord, for once again, Lord, using your vessel, Moira, Maerman, Father God, Yerra, and being the word on a tongue, Heavenly Father God, Yerra. I want to thank you, Heavenly Father God, Lord, for each and every message going out, that went out this evening, Father God, Lord. Once again, proving to us, Father God, Yerra, the man that my father was, Heavenly Father God, Lord. I plead, Heavenly Father God, Lord, that as we about, Father God, Lord, to go to different destinations, Father God, Lord, that you shall be the God above all gods, Heavenly Father God, Yerra, and take us safe, Father God, Lord, from destination A, Father God, Lord, to destination B, Father God, Lord. I plead the blood of Jesus upon each and every one of us, Heavenly Father God, Yerra, where there are some, Father God, who came in with heavy hearts, Heavenly Father God, Yerra. I know you used your servant, Heavenly Father God, Yerra, and you spoke through her this evening, Heavenly Father God, Yerra. But now, Heavenly Father God, do I come, Father God, Yerra, and I call upon the spirit of David Maerman once again, Heavenly Father God, Yerra. Heavenly Father God, Yerra, a man of faith, Heavenly Father God, Yerra. A man, Father God, who stood the way he stood, Father God, Yerra. Through David Maerman, Father God, we can say, Father God, Yerra, that faith as small as a mustard seed, Father God, Yerra, is what carried us through, Father God, Yerra. That faith as small as a mustard seed, Heavenly Father God, Yerra, is what carried us through, Heavenly Father God, Yerra, to have been able to say to each mountain, move, Heavenly Father God, Yerra. Heavenly Father God, Yerra, where you tested our faith multiple times, Yerra. We stand firm, Father God, knowing, Heavenly Father God, Yerra, that we God, the God we serve is the God that can make the impossible possible, Heavenly Father God, Yerra. I come, Heavenly Father God, Yerra, as we are busy preparing David Maerman, Father God, for his final rest place, Heavenly Father God, Yerra. Father God, Yerra, may your angels lead, Father God, like never before, Heavenly Father God, Yerra. I plead, Father God, for the blood of Jesus, Father God, to go over, Heavenly Father God, Yerra, where the devil, Father God, sees a place he can enter, yet do we come, Lord, and we destroy it in the name of Jesus, Heavenly Father God, Yerra, that no plan of evil shall enter or destroy anything, Heavenly Father God, Yerra. I plead, Father God, Yerra, as he was a faithful man, Father God, who loved, Father God, Lord, his loved ones, Lord, do I plead, Heavenly Father God, Yerra, that you shall prepare a feast for him on the other side, Heavenly Father God, Yerra, that you shall receive him with open arms, Heavenly Father God, Yerra. Heavenly Father God, Yerra, that when he enters there, Yerra, he shall know, Father God, Yerra, that he is at peace, Father God, Yerra, he's at eternal life, Heavenly Father God, knowing, Father God, Yerra, that you are going to use him further, Father God, Yerra, to make us follow any steps in everything that we do, Heavenly Father God, Yerra. Yeah, we are here, Heavenly Father God, as the Maerman family, Lord. I plead, Heavenly Father God, Yerra, that you are sterk, Mark, Yerra. For in your word, you said, Father God, that we can do everything, Father God, through Christ who gives us strength, Heavenly Father God, Yerra. Do I come, Heavenly Father God, and I plead, Heavenly Father God, Yerra, where the devil is going to try now like never before, Yerra, that we shall stand firm and rooted in your word, Lord, that we shall stand firm in knowing, Father God, Yerra, that our Redeemer loves, Father God, Yerra, that we shall be reminded, Father God, to go on our knees, Father God, Yerra. For Father God, in your word, you also said that God will work it out, Father God, Yerra. One thing I know is that God will work it out, Father God, Yerra. It might not always look like it, Heavenly Father God, Yerra, but he said in his word, Yerra, just trust in me, Father God. Put all your hope in me, Father God, Yerra. As we are going through this weeping season, Father God, Yerra, yes, Lord, we might be in this weeping season, Lord, but we shall not weep with people like no hope, Heavenly Father God, Yerra. Yerra said, and Yerra, never mens, Yerra. Al die oud dinge het verby gegaan, Here, en alles het niet gegaan, Here. Is 'n God, Here, wat ons weet, Here, ons kan opstaan maak, Here. 'N God, Here, wat kom, Here, and that will prepare, Father God, Here, a table for us, Father God, in front of our enemies, Father God, Here. Be with each and every one of us, Father God, Here. You know our heart's desires, you know each and everyone's, Father God, Here, silent prayer. I don't ask it because I deserve it, Heavenly Father God, Lord, but alone in your wonderful name do I pray. Amen and amen. Ek het vir u gesê die Maerman familie is 'n rare breed. Ek dink u verstaan nou waarvan ek gepraat het. Dames en heren, ons het aan die einde gekom van ons troostdiens. Ons gaan net vir broer Zacharia Kiviro vra om vir ons die seën uit te spreek. Baie dankie. Nou amen, kom ons staan op ons voete. Ek is geleer dat die hoogste gesag in ons gemeente op hierdie oomblik is Bishop my pa Christopher Gaya. Ek sal vir hom die werk gee omdat hy die hoogste gesag het. Ek gee hom die eer. I honor him in this place. I would call him to the podium to receive the benediction. Wanneer ons vanaand met gelowige hart het mekaar het sal gaan. Amen. Sekuyo yingle la yeli zwelobo mintika ya la bantu. But
dina ken dina ken otu ka uti tro uko na diti ni no yana no yana pezulu no yana no yana no no yana no no yana no no yana diti ini no yana no yana ek sien ek is te lank weg ek is te lank weg voor ek die benediction uitspreek ek wil 'n disclaimer maak ek het julle gelos vandag dat julle gepak en proud soos wat julle wil moet nie menja met my Saterdag nie dan is dit my beurt. Maar as die samkele no fefe, kom ons ontvang die seëning van ons Here Jesus Christus. Kwanga bakokuni nonke ufefe lenkosi yethu Jesu Christu. Uthandoka thixo loyise elonyana elomoya ngcwele. Phumla nathi sonke kude engube ngunaphakade. Nou mag die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God, die troostvolle gemeenskap van sy Heilige Gees, sy en bly met die ontslape siel van ons broer David Maerman, met sy familie en met ons allemaal hier teenwoordig, in die huis van die Here sê, Amen. Haba namela thaba. Jesus.